Vandag saam in die ateljee, Denys Niemand. Hy is die voorsitter van die Pulmonale Hypertensie Assosiasie van Suid-Afrika. Baie rare siekte en hy gaan ons meer daarvan vertel vandag. Baie welkom, Denys. Baie dankie, Liesel, is wonderlik om hier te wees. Dit is 'n voorreg om jou hier te hê. Denys, pulmonale hypertensie, dit is 'n rare siekte. Mens hoor nie baie daarvan nie. Ek het nou al deur jou daarmee te doen gekry. Jyself 'n pasiënt. Vertel ons 'n bietjie meer. Liesel, baie eenvoudig, pulmonale hypertensie is 'n baie rare siekte, soos jy gesê het. Enige ras, enige geslag, maak nie saak, daar's nie onderskeid nie. Daar's ook geen spesifieke etniese groep nie. Wanneer jou tref, dan tref hy jou. Ons kan nog nie presies verklaar hoekom nie. Maar in kort, dit is 'n baie hoë bloeddruk in die longslagare. En omdat die bloed-longslagare baie belangrik is om suurstof deur die hele liggaam te vervoer, is dit soveel moeiliker vir die hart, omdat as die are nou verdik het, om die hart, laat die bloed deur die are te laat pomp in die longe. En daardeur veroorsaak het dat ons die probleem kry van die vernouing van die are en dan ook vergroting van die hart, en dit lyk baie keer tot hartversaking ook, as sekondêre. So dis 'n terminale, dit kan terminaal wees. Dit is terminaal. Daar is geen medikasie wat dit kan gesond maak nie. Daar is wel medikasie wat dit kan verlig. En dan ook eintlik die uiteinde of die enigste oplossing is 'n hart-dubbellong oorplanting. Ons het nou 'n 4-jarige seentjie in Amerika, Tyler. Ons noem hom ons ons noem hom ons PH warrior. Hy het op 4-jarige leeftyd het hy ingenis, nou 41 dae later. En het gaan goed, maar hy's nog steeds baie ernstig, maar dit is hoe ernstig dit is. Ja. En ek het iewers gelees dat as mens pulmonale hypertensie is dit amper soos om permanent deur 'n strooitjie asem te haal. Jy het asemnood die hele tyd. Julle kenteken is ook die blou lippe. Korrek. Wat die suurstofnood. Absoluut korrek, Liesel. Ek sal nooit vergeet toe jy die voorbeeld van die strooitjie genoem het ook by ons kongres daai tyd, en baie mense dit daai tyd probeer. En hier na 5 minute dan voel hulle of hulle wil omval. Ja. En dit is maar, as ek net vinnig by daai kan noem ook dan die simptome van jy het nie krag nie. Ja, dit is kort asemheid, lighoofdigheid, swelling van die bene en goed, en selfs maag, want dit veroorsaak ook baie keer waterretensie, dat dit opswelling van sekere dele veroorsaak. Flauwtes. Ek kan byvoorbeeld nie sommer net 'n gewone stel trappe klim en dan is ek klaar. Ek sal graag saam met my seun 'n bietjie potjie golf wil speel, dan moet ek 2 gaatjies loop en omtrent vir 'n halfuur sit. Goed wat ek altyd aktief aan deelgeneem het. Ja. Selfs beteken net om in die stort te gaan staan is 'n uitputting. Moeders met babas, vir hulle is dit 'n baie keer 'n groot probleem net om die doek om te ring. So ja, dit is alles dinge wat vir dit vermoeilik. Daar is medikasie beskikbaar om dit bietjie te verlig en om die vate bietjie te verwyd, en dit verlig die simptome, maar dit vat dit nie weg nie. So dit gee jou dan bietjie die geleentheid om meer normaal te lewe, en bietjie meer aktief te wees. Maar die nadeel daarvan is die medikasie is tot R15.000 'n maand. En dan ook baie van ons gebruik suurstof. Meeste van die suurstofmasjiene is die groot een wat in die kamer staan, wat jy nie kan ronddra nie, en toe het hulle nou die nuwe enetjie uitgebring met 'n batterypak. Maar die ding van hom ook is R48.000 byvoorbeeld, en al die mediese fondse goed betaal dit nie. Maar party van ons is totaal afhanklik van hom. Ek is dan nog in die stadium dat ek na willekeur, as ek voel ek het hom nodig gaan gebruik, ek kom. Ek dink wat moeilik is van hierdie siekte, as ek ook na jou kyk, is, jy lyk gesond, maar eintlik voel mens die hele tyd moeg, kry jy nie asem nie, en gaan jy dokter toe, en hulle misdiagnoseer dit, en dis natuurlik ook 'n probleem, en julle as die Pulmonale Hypertensie Assosiasie wil natuurlik ook bewusmaking daar buite as mense gee. Korrek. As ek moet dink, die dag toe ek gediagnoseer was, ons was, as ek net vinnig kan noem, ons was in die winkel, ek en my vrou, en ons was in die Checkers hypermark, en soos ons deur die gange gegaan het om ons inkopies te doen, het ek my vererg, en ek sê later van, maar as hierdie ouens nou weer die ligte afsit, dan gaan ek by die bestuurder kla. Toe sê sy vir my, maar Denys het nie die ligte af, toe sê ek, daar sit hulle dit weer af. En toe is dit wat ek
flou word. Basies flou word. Dit is by my die gevoel of hulle die hele tyd die ligte afsit. En gelukkig het was reg by N1 hospitaal en het my soen toe gevat. En die kardioloog wat aan diens was van Holland af, Dr. Smedema. En hy het gespesialiseer in die tipe dinge. En deur God se genade dat hy op diens moes wees teen daai tyd, kon hy met die proses, wat 'n lang proses is, want dit is baie moeilike toetse wat jy moet ondergaan om dit te kan diagnoseer. Ek kan byvoorbeeld nou by jou wegstap en na die volgende GP toe stap, of algemene praktisyn, en ek sal instap en hy sal vir my sê, hy gaan vir my 'n skoon, moes hele clean bill. Net 'n bietjie onfiks dalk of so. Ja, dit was ook vir hele ruk mediese wat daarvoor voor daai diagnose vir my gesê het, niemand verloor 'n bietjie gewig, kry jou kop reg en oefen meer. En eintlik kan dit terminaal wees as jy oefen, dan kan jy jy kan doodgaan. Dit het eintlik vererger met die oefening. Denys, is nou Kruiskyk, ons is 'n Christelike kanaal. Hoe dit jou verhouding met die Here beïnvloed, hierdie siekte, hierdie terminale siekte, pulmonale hipertensie? Dus ek moet sê, ons as familie is nog altyd 'n baie gelowige familie. Maar ek dink is amper soos met kanker, jy weet, jy kry skielik hierdie aankondiging of hierdie uitslag om te sê, jy het nou pulmonale hipertensie, iets wat ek nog nooit in my lewe van gehoor het nie. Jy besef nie wat is die omvang daarvan nie. So jou eerste reaksie is maar half ontkenning, en dan gaan jy deur die prosesse. Ek het byvoorbeeld vir 4-5 maande wat ek niks met niemand wou praat daaroor nie. Toe ontmoet ek vir Indrani Governor wie se suster Sharon, sy was in 2004 was sy Amerika toe om 'n hartlong-oorplanting te kry omdat sy een van die eerste pasiënte was en sy het ongelukkig onder die operasie het sy gesterf. En toe Indrani van my hoor, toe sê sy vir my, hoekom vat jy nie die leierskap oor en gaan aan met die organisasie en bou hom uit nie? Toe sê ek vir nooit, ek het nie krag daarvoor nie. En vir 6 maande het ek so aangegaan en toe besluit ek, toe praat ek met my vrou, sê ek vir ek moet, hierdie negatiewe energie moet ek begin omsit in positiewe energie. Dit was die wonderlikste besluit, want dit is my 'n absolute vreugde om mense te kan help deur die proses. En ja, dit is nie maklik aldag nie, maar dit is vir my, en as ek moet terugdink as kind, moes ons altyd Psalm 23 opsê en ek kon nooit dink hoekom nie. As ek vandag terugkyk, kan weet ek hoekom. Want vandag is Psalm 23 nie net vir my iets wat ek opsê nie. Dit is vir my werklik deel van my lewe, want as ek moet dink, hoe naby dit is om vir my te sê, die Here is my herder. Ek vat dit baie persoonlik. Niks sal my ontbreek nie. Ek pas dit toe, baie by myself. Die hele Psalm 23. En dit is baie daar my redding. Mens staan maar op, en jy voel, hoe jy voel, en dan dink jy by jouself, ek het nie krag vir vandag nie. En ek moet bysê ook vir my vrou en my familie, my seun en my dogter, ek het die grootste respek vir hulle, want ek is nie maklik om mee saam te leef in die omstandighede nie. Maar hulle ondersteun my geweldig, en dit is vir my 'n wonderlike ondervinding om saam met hulle die paadjie te stap. Ek dink partykeer hulle as wat ons noem caregivers is het 'n groter pyn, 'n groter hulle dra die las saam. Hulle dra amper meer as die pasiënt self, want mense is geneig om te sê die arme pasiënt. Ek sê die arme familie van die pasiënt. Maar die tyd is verby, ons tyd is so kort, maar as mense wil betrokke raak, net vinnig julle webtuiste adres, ons sal dit op die skerm ook gee. Dis www.phsa.co.za en ook my e-posadres is niemands, niemandts @ibers.co.za. Ons het ook 'n groot bladsy op Facebook en baie betrokke by Twitter. En ja, daar's mense asseblief, ons organisasie is 'n nie winsgewende organisasie wat gevestig is. En soos ek genoem het, ons sal graag mense betrokke maak. Jy hoef nie 'n pasiënt te wees om aan te sluit by die organisasie nie. Dit is... Dankie Denys, al die pad van die Kaap, veilig terugvlieg en seën vir jou, en mag die Here se hand van bewaring ook oor jou wees. Baie dankie Liesel, en baie dankie vir die voorreg om hier by jou te kom kuier. Dit was baie lekker. Dit was dan nou vandag se program gewees. As jy meer wil uitvind oor pulmonale hipertensie, besoek asseblief hulle webtuiste, ons gaan dit op die skerm wys, en skakel vir Denys. Dankie dat jy vandag saam gekuier het, tot volgende week, seën vir jou.